Jakobus 1 vers 2 tot 3 sê dat ons baie bly moet wees as daar moeilike tye oor ons lewe kom, want dit help ons om in ons geloof te groei. In ons donker en moeilike tye kan ons God op ander maniere in ons lewe ontdek. Dit is so dat daar tye in meeste van ons se lewe kom wat ons werklik worstel met die lewe. Die lewe het so donker vir ons geword dat ons niks meer verstaan nie. In Habakuk 1 vers 2 tot 4 hoor ons Habakuk bid en vir die Here vra hoe lank hy nog om hulp moet roep voordat die Here sy gebede hoor. Habakuk verstaan nie waarom die Here hom soveel onreg, onderdrukking en geweld laat sien, hoekom daar so gestry en beklei word, waarom die wet nie meer krag het en waarom slegte mense die oorhand oor die goeies het. Habakuk kon nie dit wat om hom gebeur verstaan as hy dink oor wie God in die verlede was nie. Waarom het dit nou so donker in hulle lewe geword as God in beheer is en hulle lewe in sy hande hou? Die Here se antwoord is dat hy op 'n ander manier werk as wat Habakuk gedink het moontlik is. God kan selfs hul vyande gebruik om hul na hom terug te roep en te laat besef hoe nodig hulle hom as die Here het. In Habakuk 2 vers 3 tot 4 hoor ons dat Habakuk en sy mense in hierdie donker en onverstaanbare tyd God moet bly vertrou. Hulle moet in alles op die Here wag en self aan die Here getrou bly. Al is dit baie donker en verstaan ek niks, die Here is aan die werk en ek moet hom net bly vertrou. Wat maak jy as dit so donker om jou word? Jy niks verstaan en die Here nie in jou lewe en omstandighede kan herken nie. Bly jy geduldig op die Here wag en hou jy aan om jou geloof te leef en reg te doen.